Of ek en jy dit nou wil weet of nie, die realiteit van die lewe is, dat ek en jy nie sonder vriende kan klaarkom nie. Anders gestel, ons is verhoudingswesens, deur God drie-enig gemaak om in 'n liefdesverhouding met hom te lewe, deur Jesus deel van die liggaam van Christus gemaak om saam met andere tot sy eer te leef. Verseker het ek en jy vriende nodig. Dit is daar die mense wat jou arms hoog hou wanneer jy sukkel om hulle op te hou, wat op hulle knieë bly sodat jy op jou voete kan bly. Onthou jy nog hoe het Aaron en Hur Moses se arms omhoog gehou? En solank soos wat hulle sy arms hoog gehou het, het die Israeliete gewen. Oomblik as hulle laat sak is, dan het hulle begin verloor. Dit is wat ware vriende is. Hoor wat sy Spreuke daarvan. In Spreuke 17 vers 17 staan daar: op 'n vriend se liefde kan jy altyd reken. Jou broer is daar met die oog op jou nood. Spreuke 18 vers 24: maats kan jou breek, maar daar kan ook 'n vriend wees wat nader is as 'n broer. Hoor hierdie waarhede in Spreuke 27 vers 6: op 'n vriend wat jou seer maak, kan jy reken. Iemand wat jou haat, is oordadig met sy soene. Die beste voorbeeld natuurlik daarvan dat almal van ons vriende nodig het, is Jesus self. Hy het twee binnekring vriende gehad, Petrus en Johannes. Nou as Jesus vriende nodig gehad het, wie is ek en jy dan om te sê, ons het niemand en niks rondom ons nodig nie? Ek het afgekom op hierdie prachtige een wat vriendskap vergelyk met 'n klomp verskillende kombuispotte. Nou elkeen van ons het pappot vriende. Dit is daardie lekker, rustige, chilled out mense, wat so een kant in jou lewe is en wat net so rustig staan en prit. Jy weet hulle is altyd daar en jy kan op hulle staat maak. Jy weet presies wat onder hulle deksels aangaan en jy is maar versigtig, jy maak ook nie die pap te dik aan nie. Dan het almal van ons ook natuurlik reispotjie vriende. Dit is daardie mense wat altyd daarop uit is om bietjie meer van ander te weet as wat hulle baie keer van hulle self weet. En nie net dit nie, as jy nou vir hulle iets vertel, kan jy weet, môre kook daai reispotjie oor en dan loop al die oorkooksel by die mond uit. Hou hulle ook maar naby, maar onthou, moenie te veel vir hulle gee waarmee hulle kan deel nie. Dan is daar natuurlik ook die drukkoker vriende. Dit is nou daai manne en vroue wie se hande vir niks verkeerd staan nie, wat talle take op hulle skouer neem en alles vinniger en beter as ander mense kan doen. Maar wees versigtig vir hulle en kyk mooi na hulle, want so onder hulle baie besig wees en al die dinge wat hulle gedoen kry, is dit juis hulle wat hieronder in die hart begin om druk op te bou. En dan eendag op 'n reendag, dan ontplof hulle. En as hulle ontplof, dan is dit nie mooi nie. So, wees bedag daarop, hanteer hulle mooi met koue water. Dan kry mens ook daardie dubbelkastrol vriende. Dis nou daai vriende wat eers moet warm word voordat hulle nou regtig uit hulle blokke uitkom. Maar boete as hulle warm is, dan is daar geen keer aan hulle nie. En dan vat dit 'n duidelike handbriek om hulle spoed net gebreek te kry. En dan is daar natuurlik die panvriende, daai vriende wat net is wat hulle is. Weet jy wat altyd vir jou sal deurkom? Daardie mense wat deur dik en dun by jou staan. Hulle is reël. En wat so lang arms soos 'n pan se handvatsel uitsteek om oral te kan help waar jy hulle nodig het. Geen guns is te groot vir hulle nie. Dit is die mense wat jy 3 uur in die oggend kan bel en wat jy weet sal deurkom vir jou. So ondanks skeet en tekortkominge, het elke van my potjies 'n plek op my rak. My hande mag dalk partykeer juk om hulle foute reg te wil skuur, maar wie sê ek is nie meer aangebrand as al my vriende saam nie. Vind jou beste vriend in Jesus en jy sal 'n waardige vriend vir ander kan wees. Geniet jou naweek.